Hierdie week oppa Sela word hy nou laag gevat deur die springbokspeler oupa Mahoje. Hemelbese meet kragte met 'n 73-jarige Simpson. Ons gaan groen saam met chef Maureen Miller. En Stefan Ludik en die manne van Elvis se seun maak boere rock'n'roll. Gee me lekker boere rock'n'roll. Dis Pasella, Woensdag om 7:30 op SABC 2.